En jou vrou, dankie dat jy gekom het om saam met ons hierdie dag te kan vier. Kan ons sê glory. Glory! Dankie juffrou Swart, jy het so lekker gesing man. Ek gaan verby. Môre daar's 'n tyd in 'n mens se lewe waar almal hulle rigte op jou draai. En dan dink jy dit is verby. Ek wil vandag oor 'n vrou praat wat nie gebid het vir 'n blessing. Sy het nie gevra vir hierdie blessing, maar sy was betrokke gemaak by hierdie blessing. Met ander woorde, sy het aan toestand aanvaar om te sê, dit is hoe dit nou is. Dinge gaan nie verander. En het van Hanna gelees, sy het by die tempel gebid. Die vrou wat aan bloedvloeiing geleden, hy het die Here gesoek. Maar hy is 'n vrou wat in 'n corner is. 'n vrou wat in 'n hoekie is. 'n hoekie vasgekeer is. Deur die lewensomstandighede. Rigters hoofstuk 13. Kan ek net vir u die tweede versie lees? Die Bybel sê daar was 'n man uit Suria, uit die geslag van die Daniete, met die naam van Manoah. En sy vrou was onvrugbaar en het geen kinders gehad nie. Die Bybel wil nie haar naam noem nie. Ek vra my, het die vrou dan nie 'n naam nie? Maar ek dink dat toestand het gemaak dat hulle van haar man praat en nie van haar. Ek volgens die skrywer dink hy die probleem was by die vrou en nie by die man. Dat lyk vir my hierdie vrou is een kant toe gestoot. Die druk van die lewe het aan een kant toe gedruk. Sy is in 'n hoekie vasgekeer. Ek hoor hoe sy die mense by woonbuurt, sy kan nie kinders kry, sy is droog, sy beteken niks en sy aanvaar haar toestand. En sy is in 'n eensaamheid. Vra vir iemand langs jou, was jy al eensaam? Wat jy gedink het. Niemand sien jou meer. Maar die derde versie bemoedig my. God stuur 'n engel. God stuur nie 'n bishop nie. Hy stuur nie 'n apostel nie. Hy stuur nie 'n leraar nie. God aan die hemel afkom tot by vrou. Maar die engel van die Here het aan die vrou verskyn. En haar toestand verskyn die engel. Sê vir iemand dat jy gaan verskyn in jou huis. Hy gaan verskyn by jou kinders. Hy gaan verskyn by jou man. Hy gaan verskyn by jou omstandighede. Hy gaan verskyn. Toe almal hulle regte draai, toe verskyn die engel van die Here. Sê vir iemand langs jou, die magtigste het aan my verskyn. Die sterkste het aan my verskyn. Die magtigste het aan my verskyn. Glory to Jesus. En dan sien wat mense wat hulle hande wil klap vir die hemel, man. Die hemel kom af. Vir 'n vrou wat een kant is. Die engel sê, jy is onvrugbaar. Kom ek lees dit vir jou wat sê. Die engel sê die derde versie sê. Hy sê, maar die engel van die Here het aan haar verskyn. Kama nyuma hivi ndo sababu zikakashaka. Hivi ndo sababu afunu pumenela. Koko da boni kino sikatiko. Injele kinya. Hy sê, maar die engel van die Here het aan die vrou verskyn en aan haar gesê, kyk, jy is onvrugbaar. Die engel sê vir hom, ek ken jou toestand. Dat wat hulle in die lokasie sê, wat ek ook vir jou sê, jy is onvrugbaar. Kan ons sê amen? Kan ons sê halleluja? Hy sê, jy is onvrugbaar en jy het nog nooit kinders gehad nie. Maar, sê vir iemand maar. Sê vir iemand maar. Sê maar.
met die geld niet maar. Zeg maar iemand langs zo maar. Zeg maar. Oh, je weet het. Hij zegt maar, jij zal zonder woord in de zin paar. Dat is je mensen voor jullie vrouw profiteren. Die hebben het zelf afgekomen. Hij zei, jij is onvruchtbaar. Maar. Zeg iemand naar jou maar. Zeg maar, hij zegt ook tegen elkaar maar. Zeg maar, kennis is ook tegen elkaar maar. Zeg maar, kennis is ook tegen elkaar maar. Onfeilbare naam van ons Heer Jezus Christus van Nazareth. Halleluja, kan ons hier zo hier regeren. Kan ons hier regeren. Ons gaat binnen doen als hij. Kan ons hier regeren. Ons gaat binnen doen als hij. Kan ons hier regeren. Ons gaat binnen doen als hij. Kom dan praat gauw. Ik zie die van de stoot verklaar. Als onvruchtbaar verklaar. En jouw leven niet. Ik zie die wat een vlak van jouw leven. Ik lees in jouw dood verklaar. De Heer is een profeet van de opgebracht is. Wat komt met die autoriteit van die Heer? Wat komt zeg? Yes! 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 Ja, hulle praat, hoe dood is dit? Hulle skinder op hoe die omstandighede lyk. Hulle ken hoe onvrugbaar is na die Here. Here! Hoor die staat vir van die engel. Die engel sê vir die vrou, maar jy sal vrugbaar word. Maar nou sê, hoor wat sê, hy sê, neem jou dan toch nog, neem jou aan ag. Met andere woorden, die engel zegt van position yourself. Kan ons aan het doen. Die engel zegt, krijg je weg. Kan ons aan het. De vrouw zegt je van ons, als iemand zwanger is, mag hij het bekleed is, mag hij het stoerig is. De vrouw zwart sprak met die, voor een zwanger vrouw. Prijs de Heer. Prijs de naam van de Heer. Kom ik luister. Ik zie baie keer wanneer je zwanger is. Ja. Dan gaan jy deur stryd. Prys die naam van die Here, jy kom met pyn. Maar hy kom sien, prys die Here. Dat jou deurbraak is al so. Dit was sien. Yes. Oh. Kom as jy die Here prys vir 'n deurbraak. Vir 'n deurbraak. Wat maar sê. Oh, dat jy gaan dit nie maak nie. Halleluja. Of dit mag lyk dat jy nie wil opgee. Maar net wanneer jy wil opgee. Dan is dit die tyd is om wat jy besig is. Om 'n geboorte te gee. Kom as jy die Here prys. Bishop, ek vind nie op Bishop hierdie gedagte bring op hierdie maand. Hierdie maand is die maand van ons geboorte. Hierdie maand is die 9de maand. Dat wat ons gebracht in die geest. Ons gaan geboorte. Dat wat ons vervul is. Iemand is op pad leven toe. Iemand is op pad kraamsel toe. Hoe kom het tegen door een wat van maat? Yes! Zijn we iemand dat zo die tafel slaat? Ja! Hij moest bij jou reeds doet gemaakt. Doe het nog aan mijn derde man is. Kan ons hebben! Kan ons hier een prijs weer? Hoor niet? En dan moet je kamer om het vallen. Toen je nog in die vijfde maand was. Maar het je gelost. Had je die vlucht van de maat. Oh, zo is het goed. Hoe is het dat iemand net opstaan? Staan er nou op, staan er nou in de straat, staan er op. Staan er op, maar iemand moet zo lopen. Zeg iemand moet zo lopen. Iemand moet zo stappen. Zeg dat ze een pak krank zijn. En dat ze een pak krank zijn. En dat geboorte geeft. En wat
ontdekken. Toen ze alleen. God gaat vragen mensen. Wat is er met jou betrokken is in het probleem? Hij begint steeds met jou. Hij zegt hij is onvruchtbaar. Maar hij is er vruchtbaar voor. Ik vraag me waar was die man? Die man heeft zich zijn rug gedraaid. En we zijn wel niks met dat te doen. Maar die vrouw zei van die man. Daar was iemand dat me bezoeken. Maar was zijn voorkomst lezen zeggen. Hij zei mijn man is weer gebroken. Ja! Zeg maar iemand langs jou. Ik heb de keer gehad van broer. Vader! Maar wie zit daar? Kom van broer. Met de boodschap. Dat zegt hij is vruchtbaar. Jezus! Man! Mek, kom eens naar die laatste jaren. Mijn mensen zitten zo met je. Kan niet zat die bishop? Kan niet zat die bishop? En hij onderhandelt nog. En hij onderhandelt die man en die vrouw onderhandelt. En hij praat toe met die man. Van die bezoek komt doen het. Maar Noach praat met God. Hij zegt kan die wezen niet weer komen. God brengt weer die wezen tot bij die vrouw. Voor die tweede keer. Kan ons samen. En voor die tweede keer. Van die vrouw. Die wezen naar zijn eigen man toe. Hij zegt mijn man hier is die man. Wat bij mij was. Wat bij die boodschap gegeven. Dat hij mij een vruchtbaarheid. Zal ik vruchtbaar voor. Mijn man hier is die man. Dat gezegd. Mijn voeten in hier. Diezelfde wezen. Mijn voet komt van Allah. Maar kijk maar wat vragen. Maar Noach. Daarom vragen we Noach. Die engel van de Heer. Wat is uw naam? Dat ons u kan vereren als u voort uitkomt. Die engel zei. En die engel van de Heer zei voor hem. Waarom vraag je mijn naam? Waarom vraag je dan naar mijn naam? Terwijl hij wonderbaar is. Zelfs iemand als is wonderbaar, man. Wonderbaar. En was dat niet voor een paar mensen en zei, hij is een wonderlijke God. En ik zeg voor jou, nee, maar hij is een wonderlijke God. Hij is een wonderlijke God. Hij kan praten in die woestijn. Hij is een wonderlijke God. En zelfs ik heb een paar mensen gehad, wat wil gaan dieren. En zei, hij is een wonderbaar. Wonderbaar. Mijn zuster, dan komt hij in die leven waar mensen kiezen. Maar in die toestand van die vrouw, als hij hem kan, en die hemel kiest. Wil je nog iemand zeggen, die hemel heeft me gekiest, man? Die hemel heeft me gekiest. Die hemel heeft me gekiest. Ik zeg, die hemel heeft me gekiest. Ik was weggestuurd, maar die hemel heeft me gekiest. Die hemel heeft me gekiest. Oh, die negende maand. Die maand van vruchtbaarheid. Als een ona, is hij toch, is hij van eens groei. Als ik lees die schrift mooi, en besef als mensen jou die dingen doen. Je zal het kort horen. Hij kan het echt omgeven. En die geld gaat niet omgeven om geld op elkaar te doen. Maar die komt van boer. Ik zal jou vruchtbaar maken. Kan ons samen. Kom eens aan, maar geef die engel van de Heer een handenklap. Glorie! Wie wil samen bij voor de troon komt staan in morgen? Net op de kom zeggen dank je jammer. Maar ze doen het niet. Ik weet niet wie wil samen bij komt staan. Ons komt dan in de hemel. Onder de hemel ingetreed. Onder de hemel beloftes maken. En die hemelse beloftes waar. Oh mijn God. Ik weet niet wie de heilige kind nodig heeft. Ik praat niet van iemand wat kennis heeft. Maar je nog nooit een kind gehad hebt. En je is ook in die atmosfeer. Hier vruchtbaarheid wat God vandaag moet brengen. En die omstandigheden wat nooit meer.
Hy gaan sy bonatuurlike krag sal hy aan jou openbaar. Ek weet nie hoe lang sukkel jy met hierdie onvrugbaarheid. Maar die engel van die Here is gestuur om vir jou boodskap te gee, om te sê jy is op die regte plek. Halleluja. Kalabash. Maar die naaste keer wat ons van mense kan sê, maar sy kon nie zien wat ons van mense kan sê. Wat ons dit aan die hemel kan rapporteren. Maar die vrou het een toestand aanvaar, om te sê my huis is so, my huis gaat so tegen mekaar is, my man sal so tegen mekaar is, my vrou sal so tegen mekaar is, my kinders gaan so tegen mekaar is. Ek wil net iemand die voorstaan, ek wil net iemand sê genoeg is genoeg. Genoeg is genoeg. Genoeg is genoeg. Ek wil net iemand rondstaan, maar dit is een paar keer genoeg. En sê genoeg is genoeg. Genoeg. Die hemel kom af. Genoeg Zoek die weg. Die hemel kom af. Hoe is dat aan die lustig en van sê dankie. Sê dit van dankie. Sê dit van dankie vir die antwoord. Sê dit van dankie, dankie, dankie. Sê dit van dankie, Here, dankie vir my huis. Dankie vir my huis dat jy dieselfde gaan plei nie. Dankie vir my man dat jy dieselfde gaan plei nie. Dankie vir my kinders dat jy dieselfde gaan plei nie. Dankie, Here. Dankie my God. Dankie, Here. Die ding wat my blij maak is die mens wat die kiezer maak. Dat is die hemel wat die kiezer maak. Hy trek jou uit, hy roep jou uit. Jou familie gaan jou sien uitblink. Hulle wat op jou afgesien het, sal jou moet sien. Want die ding kom in die hemel en die kom van God af. Hy kom nie van die mens af. Oh, dankie Jesus. Daarom kan ons harte voor hom uitstort. Jy kan jou hart voor hom uitstort, die blinke en molester. Die lilie van die tale. Jy stond by die kransal. Ek sê vir jou as geboorte wat plaas wordt in die plek. Ek hoor hoe dat die Here van iemand iets doen. Sê hoe dat die Here van iemand iets doen. Wat ons nou doen as positie op zichzelf. Laat die Here sy wil in ons lewe geskik. Hulle wat so praat en skinder en lach oor ons. Hulle sê en lach is voorbij. Dat die hemel afgekom. Jezus. Die hemel afgekom. Dat wil geef vir jou boodskap van versekering. Want hy het nie vir my gesê en toen het vir my gesê. Dat ek het aanvaard. Ek het mannen nodig en vrouwen nodig wat sy aanvaard. Ek aanvaard. Jy kan jou handen nog hoor opsteek, maar in die hemel en jou sien. Jy is dankbaar. Want ook kyk my, die zoek, die hemel en jou hoofd. Meer mensen die aan kerk, die organisatie, maar die hemel en jou hoofd. Dankie Jesus. Wow. Dankie Here. Dankie Here. Prijs op man, prijs op, prijs op. Geel prijs op, dat wat die gaat. Geloof. A visitation from heaven. I said a visitation from heaven. A visitation. A visitation. The hemel of a sickness. The hemel of a sickness. En ja, en u wil Vader ons danken. Dat ons met die kind verkondiging staan. Op die 9e maand. Die maand van de geboorte. Baie dankie Here. By hierdie vrou het het begin op hierdie 9e maand, op haar maand van sorgheid en haar maand van teleurstelling en haar maand wat sy nie meer hoop gehad en die Here vir haar besoek en die Here haar besoek en die Here haar besoek en die Here haar besoek en mag die Here jou besoek mag die besoeking van God jou nie verpleeg. Daarom zijn positie jouzelf. Krijg jezelf weg. Breng jou bij elkaar. Want die hemel heeft een antwoord. De Here sê sy woord.
Ek wil net iemand van 3 mense huis uitgegee. Hier binne die lokaal en sê, my man is my man, my man is Jim. Is my man, hierdie man is my man. Is my man. So, kom ons. Ai, Al die magte wat so regeer by jou huis, hulle sien die diens. Hulle sien die diens. Van die hemel afkom en vir jou deurkom. Laat hulle maar lag wat nou lag. Maar as hy gaan lag is bly. Hulle wat gedink het ons gaan nooit kom waar ek moet kom. Die engel van die Here wat vir my die boodskap kom gee. Jy sal vrug af. Maar die Here vir jou seën, jou kinders, jou familie. Ai, maar ek het nie naamlik geniet. Ek is so blij vir my krieg. Ek sê vir die mense laaste week in Roekhof, God kan nie dat jou boodskap oordra as hy nog nie met jou gepraat. Hy het eers met my gepraat. Hy sê, jy gaan vrugbaar word. En jy moet die boodskap oorgaan dra. Dan die hemel het antwoorde gegee. Toe die diensie begin, toe sien ek hoe dat die Here mense so goed kom opdraag. As ek weer nie na die plek kom, julle sal my kom sê, kyk die vrugbaarheid wat God van gepraat het. Wat is die God wat iets sê? En dat hy doen.